Hulle daardie deel reg kry, wil ek maar so lank vir u sê hoe dankbaar ek is om vanmôre hier saam met u te wees. U sal miskien nooit kan besef wat dit vir ons beteken, veral vir my vrou en myself, waar ons met hierdie saak soveel jare gelede begin het. En ek dink meeste van u weet teen hierdie tyd hoe hierdie waarheid heftig weerstaan word. Ons praat nie eers van die wat daar buitenkant is nie, ons praat van die wat binne is, van die wat ons veroordeel en vir ons allerhande gesindhede en name toevoeg. Ons is dan dankbaar, ons is so bly om te sien dat daar 'n deel van God se volk is wat antwoord gegee het op hierdie heerlike en groot waarheid en bereid is om daarvoor uit te staan, want dit het vir elkeen van u het dit iets gekos om saam met ons in hierdie saak te wees. Ons het jare gelede toe ons ons kompleks in vereniging gebou het, ook deur die genade van die Here, baie van u sal weet hoeveel gelofte dagdienste u daar saam met ons kom deurbring het en hoe die Here vir ons met ons ontmoet het in daardie jare waar ons ook soms groot byeenkomste gehad het. En ons is so dankbaar as enige van u miskien belangstel, ons het al daardie dienste en boodskappe het ons op kaset. U kan 'n hele reeks gelofte dagdienste by ons kry. Is ons nou dit verstaan? Nou maar goed, dan vra ek maar net vir u om saam met my u hoof te buig en ons vra die seën van die Here. Ons hemelse Vader, deur ons Here Jesus, u wat ons harte ken, ons bely vanmôre, my God, dat soos ons kan voel en kan dink, soos u na waarde aanbid behoort te word, is ons nog nie daar waar ons moet wees nie. Maar ons bid vir u Gees, hoe nader die heerlike en die groot dag van die koms van ons koning kom, dat ons nader aan daardie plek sal kom waar ons waaragtig gevul sal wees met die Gees van God. O die ware Here, ons weet, dan sal ons onweerstaanbaar en onoorwinbaar wees. Baie dankie dat ons vanmôre hier saam kan wees. Dankie die ware Here vir die groot wonderwerk van ons teenwoordigheid, dat U dit vir ons moontlik gemaak het om hier te wees. Ag Here, ons het nie woorde om vir U dankie te sê vir hierdie plek wat U vir ons gegee het. Ons eie grond, ons eie geriewe wat besig is om te ontwikkel. Baie dankie dat ons hierdie vergadering vanmôre alreeds onder 'n lekker koel dak kan huisves. Ons gee aan U al die eer en vra nou U seën by die verkondiging van U woord. In Jesus' naam. Amen. My broer en sister, ek vra u so lank om saam met my uit Gods woord te lees uit Deuteronomium hoofstuk 8. Deuteronomium hoofstuk 8 en ons gaan begin by die eerste vers. Ek wil tog hê jy moet baie mooi na hierdie woorde luister, want daar is nie 'n vers of 'n reël of 'n woord wat nie spreek van die krag van die Heilige Gees nie. Ek lees nog uit die ou 1933 vertaling. Deuteronomium 8 vanaf vers 1. Al die gebooie wat ek jou vandag beveel, moet julle sorgvuldig hou
dat julle mag lewe en vermenigvuldig, en dat julle mag inkom en die land in besit neem wat die Here aan julle vaders met een eed beloof het. En jy moet dink aan die hele pad waar langs die Here jou God jou nou 40 jaar lang in die woestyn gelei het, tot jou verootmoediging en beproeving, om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. En hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly, en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Jou klere het aan jou nie versluit en jou voet het nou 40 jaar lang nie geswel nie. Erken dan in jou hart dat die Here jou God jou onderrig soos 'n man sy seun onderrig. En hou die gebooie van die Here jou God om in sy weë te wandel en hom te vrees. Want die Here jou God bring jou in 'n goeie land, 'n land van waterstrome, fonteine en onderaardse riviere wat in die laagtes en op die berge uitkom, 'n land van koring en gars en wingerdstokke en vyebome en granate, 'n land van olyfbome en joden, 'n land waarin jy brood sonder skaarste sal eet, waarin niks jou sal ontbreek nie, 'n land waarvan die klippe yster is en uit die berge waarvan jy koper sal uitkap. En jy sal eet en versadig word en die Here jou God loof oor die goeie land wat ek jou gegee het. Neem jou in ag dat jy die Here jou God nie vergeet deur sy gebooie en sy verordeninge en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie te hou nie. Sodat jy nie miskien eet en versadig word en mooi huise bou en bewoon, en jou beeste en jou klein vee vermeerder, en jou silwer en goud vermeerder, ja, alles wat jy het vermeerder, en jou hart hom dan verhef, dat jy die Here jou God vergeet, wat jou uit Egipte uit die slawehuis uitgelei het, wat jou deur die groot en vreeslike woestyn gelei het, deur giftige slange en skorpioene, en 'n dorsland sonder water, wat vir jou water uit die klipharde rots laat kom het, wat jou in die woestyn manna laat eet het, wat jou vaders nie geken het nie, om jou te verootmoedig en jou te beproef, om uiteindelik aan jou goed te doen. En jy in jou hart dink nie, my krag en die sterkte van my hand het vir my hierdie rykdom verwerwe, maar dink aan die Here jou God, dat het hy is wat jou krag gee om rykdom te verwerwe, dat hy sy verbond kan bevestig wat hy jou vaders besweer het, soos dit vandag is. Maar as jy nogtans die Here jou God vergeet en agter ander gode aanloop en hulle dien en voor hulle neerbuig, dan verseker ek julle vandag dat julle sekerlik sal omkom. Soos die nasies wat die Here voor julle vernietig, so sal julle omkom, omdat julle na die stem van die Here julle God nie geluister het. Is dit nie 'n magtige woord nie, my broer en suster? Ek wil ook nog net so 'n paar kort gedeeltetjies met u saam lees. Ek wil ook met u lees uit Deuteronomium 23. Deuteronomium 23 vers 21 tot 23. As jy aan die Here jou God 'n gelofte doen, dan moet jy nie versuim om dit te betaal. Want die Here jou God sal dit sekerlik van jou eis. Dit sal sonde in jou word. Maar as jy nalaat om te beloof, dan sal dit geen sonde in jou wees nie. Wat oor jou lippe gaan, moet jy hou en doen soos jy aan die Here jou God vrywillig beloof het, wat jy met jou mond gespreek het.
Dan Psalm 50. Is met die skyn so goed val hier uit my Bybel uit. Psalm 50 en ek lees van u verse 14 en 15. Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Dan ook Prediker hoofstuk 5. Eerste vier verse, Prediker 5, verse 1. Wees nie haastig met jou mond nie, en laat jou hart nie gauw 'n woord uitbring voor die aangesig van God nie. Want God is in die hemel, en jy op die aarde, daarom moet jou woorde min wees. Want soos die droom kom met baie drukte, so die stem van die dwaas met baie woorde. As jy 'n gelofte aan God gedoen het, stel nie uit om dit te betaal nie. Want daar is geen welgevalle in dwaase nie. Betaal wat jy beloof. Dit is beter dat jy nie beloof nie, as dat jy beloof en nie betaal nie. Goed, my broer en suster, dan net weer terug na ons geleese gedeelte en net twee verse. Deuteronomium hoofstuk 8 vers 11. Neem jou in ag dat jy die Here jou God nie vergeet deur sy gebooie en sy verordeninge en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie te hou nie. En dan ook vers 18. Maar dink aan die Here jou God, dat dit hy is wat jou krag gee om rykdom te verwerwe, dat hy sy verbond kan bevestig wat hy jou vaders besweer het, soos dit vandag is. My liewe broer en suster, ons het vandag gekom om dit te doen. Laat ons die Here dink dat hy vir ons so genadig was, terwyl tienduisende van ons eie bloedverwante, ons eie volksgenote vandag op allerhande plekke van plesier is, waar ons vaders namens ons almal hierdie gelofte voor God gemaak het en die Here hulle bewaar het en daardeur ook vir u en vir my, dat ons vandag die Here kan dien, dat die Here vir ons so goed was, dat ons kon kom om dit kon onthou, ook namens hulle. As ons in die Bybel gaan, dan sien ons baie keer, byvoorbeeld Daniel en andere het namens die hele volk die sonde van die volk bely en waarlik hulle selfs of nie aan die Here toegewy. Ons het gekom vandag om te dink. Ons het gekom vandag om te onthou. Ons het vandag gekom om die gelofte te hou. Iemand het een keer gesê, luister mooi, 'n volk wat sy gisters vergeet, is straks self vergete voor môre. Is van die uiterste belang. Ons het gekom om te dink en te onthou. My broer en suster, maar ek wil vanmôre met u weer deur baie diep waters vaar. Daar word baie gelofte dienste oor ons land gehou, dank God nog daarvoor. Dank die Here vir die erns. Maar ons wil nie vanmôre ons trompet blaas nie. My liewe broer en suster, God ken ons harte, en u ken my ook al 'n bietjie. Maar ons het 'n saak waarvoor ons staan. En ons het 'n saak wat ook hier van die uiterste belang is. Daarom is my tema vanmôre, Bloedrivier in die Godsplan. Van waar tot waar strek die Godsplan? Die Godsplan strek vanaf die skepping. En die Godsplan strek
tot by die koms van ons Here Jesus en dan die eindelose ewigheid in. Dus, as bloedrivier 'n steentjie is in hierdie groot muur, broer en suster, dan moet bloedrivier die aard en die karakter dra van die geheel. Ons moet dus nie net vanmôre 'n bietjie terugkyk net na 'n bietjie na die 1838 en na 1652 waar ons 'n volkie hier aan die suidpunt begin het nie. Nee my broer en suster, ons moet ook nie ophou by bloedrivier en dan die saak in die lug laat hang en maar net altyd oor bloedrivier praat en die wonderwerk wat ons sekerlik ook vanmôre gaan doen, want is deel van 'n God van wondere. Amen. Sodat ons werklik waar die perspektief kan kry. Ons moet dus vra vanmôre, waar het bloedrivier werklik begin en waar gaan dit heen? Waar wys dit ons heen? Dat bloedrivier 'n wonderwerk was, bly geen twyfel nie. En ek gaan nie vanmôre baie daaroor uitwy nie, maar ek moet tog 'n paar dinge daaroor sê sodat ons ook deel kan aanskakel by die geheel patroon. My broer en suster, bloedrivier was die wonderwerk van die God van wonderwerke met 'n volk met wie God wonderwerke gedoen het. En dit het nie by bloedrivier begin nie. Dit het begin by Genesis, Exodus en dwarsdeur. Ons is 'n volk met 'n karakter van wonderwerke. Ons is 'n volk met 'n karakter van beproewing. Dat die Here ons juis beproef sodat hy kan sien wat binne in ons is. Dis in jou tyd van beproewing wat jou ware karakter uitkom, waar jou waaragtige geloof kan uitkom. Ek het so baie keer vir mense gesê, omdat die Here dit so baie keer vir my gesê het. My broer en suster, in groot en heerlike dienste, in tye van groot sukses en voorspoed en groot seëninge, kan almal die Here prys. Almal kan hulle hande in die lug steek. Almal kan gemoedelik wees. Maar wanneer dit sleg gaan met jou, wanneer die toekoms donker lyk, om God dan nog te prys en om dan nog te loof en dan nog gemoedelik te wees en nie hierse grimmig te wees nie en nie kruikie roerwe nie te wees nie, dit kos genade. Dit kos 'n waaragtige ontmoeting met die Here. Maar ons kyk tog 'n bietjie net om die saak in verband te bring na bloedrivier. Ons sal seker baie meer vanmiddag daar van hoor wanneer professor Oukamp met ons praat. Maar my broer en suster, dat ek vir net 'n paar dinge herinner, wat die meeste van u seker weet. In daardie laar was, sommige sê 464 manskappe, ander sê 468. So die oplees wat ek gedoen het, is tussen die twee, 464 of 468. In die slag was 3 lig gewond. Dis al ongevalle wat daar gelei was. Daar is 3000 Zulus getel wat doodgeskiet was rondom die laar. Dit word vir ons vertel, my broer en suster, en ons kan baie daaroor uitwy, en dis wonderlik om te dink aan die helde dade van ons voorouers, en hulle sou dit nie gehad het nie as hulle nie 'n lewende geloof in 'n lewende God gehad het nie. Dat die vroue, soos die man skiet, dat die vroue die sannas en die voorlaaiers gelaai. Maar geliefdes, nader partykeer het die Zulus deurgebreek en aan die waans geruk. En gelyk of hulle die waantjies uit mekaar uit sal wil ruk, dat die vrouens baie swartes Zulus met die byl doodgekap. Dit is ons voorouers. Dit is hoe hulle saam met hulle mans geveg het. Dis daai vroue wat toe die mans wou omdraai, gesê het, ons draai nie om nie, al moet ons ook alleen oor die berge gaan
Dank God vir ons vroue. My broer en suster, dit word bereken dat daar tussen 10 en 12.000 Zulus daardie daar aangeval het. Dit was 'n wonderwerk dat hulle dit nie in die donkerte van die nag gedoen het nie, maar gewag het tot dit lig was. Vir my een van die grootste wonderwerke, en dit gee vir my werklik waar koue rillings as ek daaraan dink. Binne daardie laar, luister mooi, ek het nou 'n hele paar bronne geraadpleeg, was daar 900 beeste, meestal natuurlik osse wat die waans moes trek. 900 beeste en 500 perde. 1400 groot diere. En nie een van daardie diere het paniekerig geraak. As daardie osse en daardie perde paniekerig geraak, ek laat my nie vertel dat van daardie spiese nie baie van daardie diere getref het en dat daar bloed by hulle uitgekom. En my broer en suster, as 'n dier, vir alle bees, as hy bloed ruik, dan raak hy beserk. Dan het kalm en doodstil gebly. O, my broer en suster, is dit nie vir u 'n wonderwerk nie? Kan u nie die spoor van wonderwerke sien toe God van hierdie selfde volk, want dit is u en ek wat in hierdie waarheid staan, moet ons nooit vergeet nie. Ons het nie by die voortrekkers beginnen. Ons voorouers is uit Egypteland uit die slawehuis uitgeleer. Ons mense van die ou kerke het mos, en die van u wat vanmôre van die ou kerke hier is, u luister nog elke Sondag. Ons luister met verskillende eerbied na die voorlesing van die wet van die Here. En so aan hoe hy ons vaders uit die slawehuis uit Egypteland uitgelei het. Watter vaders? Die vaders en my vaders. Nie geestelike vaders nie, bloedvaders, letterlike vaders. Jy moet daaroor dink, dis 'n geweldige wonderwerk. Die bose magte bestryd dit in ons denke en in ons gedagtes. Maar hierdie stroom van wonderwerke, die val van die muur van Jericho, hoe dat die Here die perde bye, omdat daai kanoniete ingestuur het en hulle voor Israel verdryf het, dis dieselfde tipe en dieselfde aard van wonderwerk wat ook by Petrofie plaasgevind. Presies dieselfde volgens sy omstandighede en volgens sy behoeftes. Nou broers en susters, liewe toehoorders, wie was hierdie voortrekkers? Wie was Piet Retief? Wie was Charles Soulier? Wie was Andries Pretorius? Wie was Dons de Lange? Enzovoorts. En hoekom was hulle wat hulle was? En het hulle gedoen wat hulle gedoen het? Voor ek verder gaan, wil ek vir u 'n aanhaling lees uit die geskiedenisboek van George McCall Field. 'N man met 'n dubbele doktersgraad. Hy was 'n Kanadees. Hy was 40 jaar oud toe hy in die 18de eeu na Suid-Afrika toe gekom het. Ek wil hy moet mooi kyk aan na hierdie wonderwerk, 'n man van buitenkant, maar van ons eie rasgenote natuurlik. Sodat wanneer hy hierdie dinge skryf oor ons voorouers, is dit nie uit die oë van ons eie boere, maar uit iemand van ons eie mense van oorsee. Ek gaan vir u 'n vertaling lees. Ek het die Engels ook hierso, maar terwille van miskien vir al die kinders wat dit nie mooi sal verstaan nie, gaan ek die vertaling lees van George McCall Field, deellid LLD. Hoewel nie opgelei in boekgeleerdheid nie, het hulle, dis nou ons voorouers waaruit die voortrekkers gekom het hulle aan een van die hoogste intelligente rasse in die wêreld behoort. Dis wat hierdie man van ons gedink het.
En ons bekendheid met elke vertakking van kennis, wetenskap, nou nie sigbaar was nie, dan was dit omdat die vermoëns sluimerend was en nie dat hulle heeltemal ontbreek nie. Die seuns van hierdie manne, soos die tyd ook geleer het, was in staat om na opleiding enige pos te vul in die samelewing. Hierdie feit was die verskil tussen hulle en die meeste gekweekte in hakies gedokterde individue van barbaarse oorsprong, met wie hulle soms deur bevooroordeelde vreemdelinge ongunstig vergelyk word. Daar was 'n verborge breinkrag in die een wat, behalwe in uitsonderlike gevalle, nie in die ander was nie. Hulle was eenvoudig Europeërs van 'n vergevorderde tipe wat hulle aangepas het by 'n ruwe omgewing. Is dit nie pragtig nie? Prys die Heer daarvoor. My broer en suster, was die bloed van Bloukraans, die bloed van Wenen, van Moordspruit, van Pieter Retief en sy makkers, en so baie ander, te vergeefs? Terwyl ons moet mooi luister, my broer en suster, daar's niks by ons God wat per toeval gebeur nie. In Psalm 116 vers 15 lees ek vir u hierdie woorde. Ek kan dit maar verkorteer het ook, maar ek wil dit graag lees. Psalm 116 vers 15: Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Daardie bloed wat op daardie vlaktes gestort was, ek wil nie in al sy gruisaamheid ingaan nie, maar ons moet die waarheid in die oë kyk. Daardie babetjies wat in die waawiele doodgeslaan is, wat hulle vandag so wil verswyg. Ons sê dit nie om wraakgedagtes by ons op te wek nie, maar dis feite en dis die waarheid. En ons wat die volk van God is, hoekom het ons Vader dit toegelaat? Ons sal nie alles verstaan en ons sal nie alles kan verklaar nie nou nie. Maar ons kan dit sê uit sy woord: daardie dood is kosbaar in die oë van ons hemelse Vader. Was dit dan te vergeefs? Waarom moes dit so wees? Kom ons kyk 'n bietjie na hierdie volk. Kom ons kyk na hom soos ons hom in die Bybel leer ken, ons wat nou weet. Ons het nie maar sommer net hier in 'n punt destyds ontstaan. Hierdie volkie is nie maar sommer net nou onlangs 300-400 jaar gelede gebore nie. Ons kom van die voortyd af. Ons kom uit die hart van God. U wat nou al baie na my kassette geluister het en my boeke gelees het, u weet dat hierdie ras is deur God self geplant. Hierdie ras is deur God self verwek. Moenie van my veroordeel vir wat ek nou gaan sê nie, as u dit nie verstaan nie. Ondersoek dit. Ons het Gods bloed in ons aarde. As jy net so bietjie sommer net in 5 minute hierdie saak wil ondersoek, lees die geslagsregister van Jesus in Matteus en in Lukas. En kyk hoe dit begin reg van Jesus af, hoe dit op die seun van, die seun van, die seun van, die seun van, totdat dit kom by die seun van Adam. En daar hou dit nie daarop nie. Adam, die seun van God. Is geweldig. Jy moet daar aan dink. Nou, hierdie volk, as ons om deur die Bybel volg, en ook in ons voorouers, soos hy sy neerslag gevind het in hierdie land, sedert die volksplanting, dan vind ons by hulle
'n geweldige vryheidsdrang, 'n sin vir geregtigheid, 'n barmhartigheidssin, 'n geloofssin, 'n sin vir identiteit, individualisme, wat partykeer ons groot probleem is, 'n roepingsbewustheid, soos ons in ons ou volkslied onder andere sê en sing, knegte van die Allerhoogste teen die hele wêreld vry. Kom ons kyk 'n bietjie na die drama, kom ons kyk na die heerlikheid. Luther vier in die Godsplan. Die wiele begin rol, omdat omstandighede van ons voorouers in die Kaap onuithoudbaar geword het. Die van ons wat bevoorregd is, en u is bevoorregd, liewe toehoorde, u wat nog in 'n tydperk skool gegaan het, wat u ons ware geskiedenis kon leer, wat u kon leer wat op die oosgrens aangegaan het, kon leer wat in die Kaap self aangegaan het, die onreg wat gepleeg was teenoor ons eie mens, die invloed van die sendeling. Dit is 'n ander saak daar. Maar my broer en suster, hulle kon nie anders nie. Die wiele het begin rol. Ons sien in die verbeelding die wit tentwaans met hulle spanne osse die woeste wildernis intrek. Jy weet, as jy 'n bietjie verbeelding wil laat gaan, wat moes daardie voortrekkers nie gesien het? Ons wat moes op reis gaan of gaan het, Kaap toe of waar ook al, dit is nogal 'n heerlike ondervinding, as die een toneel en die een tafereel na die ander so voor jou ontvou, totdat jy nader kom by die Bolandse berge of die groen valleie van Natal. Dit was 'n pragtige land, dit was 'n ongerepte land, dit het gewemel van troppe, allerhande soorte van. Die voortrekkers het dit gesien. My broer en suster, die nagte het baie keer daai ou waantjies seker gedrul en gebewe van die gebrul van die leeu's. So het ons kinders groot geword. Hierdie ou tentwaantjie. Kom ons kyk net 'n bietjie na hierdie tentwaantjie. Ek kan gerus weer, wanneer jy 'n kansie kry, ergens na so 'n wa gaan kyk. Weet jy dat daardie wa was die basis van ons beskawing, wat die binneland ingedra is? Daardie ou tentwaantjie was die samekomsplek van die sosiale lewe. Rondom daardie waantjie was in die aande die vure aangesteek. Rondom daardie waantjie was die godsdiens gehou. Hoe toe ek hierdie saak beginne oordink, toe sê ek, Here, hoe moes ons vlaktes nie geluister het na die psalms en die gesange van vrome voorouers nie? Liedere wat die natuur en die diere nooit van tevore gehoor het nie, want het een gesing van 'n lewende God. Daardie vlammetjie is ingedra die binnenland, 'n ruwe vrede binnenland in. Maar daardie waantjie was ook die vesting in tye van gevaar en in tye van bedreiging, soos byvoorbeeld by Bloedrivier, was dit rondom die waantjie dat ons mense hulle geskaar het en hulle self verdedig het. In daardie waantjie is ons mense gebore. En daardie waantjie het ons mense gesterwe. Dit was beide die wieg en die sterfbed van ons voorouers. Kom dit miskien ergens vandaan? Miskien gaan ek vanmôre vir u 'n gedagte gee wat u nooit van tevore aan ooit gedink het nie.
My broer en suster, waar kom dit vandaan? Nou, die van u wat hier vanmôre is wat nie ons boodskap ken nie, sal ek miskien dalk 'n bietjie onbekende en dalk kontroversiële terrein betree. Maar die van u wat dit ken, u weet my broer en suster, toe Jan van Riebeeck hier in 1652 geland het, wie was daardie mense? Daardie mense was die afstammelinge van vrome geuse. En hulle was baie kort daarna, was hulle aangeval deur ewe vrome Franse hugenote. Wie was hulle? Kort voor dit, my broer en suster, 1652, kort voor dit het hierdie mense gekom uit die 80-jarige oorlog wat Wes-Europa en veral Holland moes veg teen die Spanjaarde onder 'n Philip en 'n Isabel wat die hele wêreld wou verrooms. Hulle het geveg ter wille van hulle protestantse geloof. Maar 1652, 80 jaar voor dit, bring het ons al hier in die jare 1500s. En in 1517 was die hervorming. En hierdie hervorming merkwaardig vir wie wat het kan sien. En is net die van ons vir wie die Here 'n oog gegee het uit sy woord, wat het kan sien. Hoekom het die hervorming net by hierdie mense wat ons voorouers geword het vasgevang? As jy 'n kontourlyn moet trek deur Europa tussen die Noordiese rasse en die Latynse rasse, en jy trek daai kontourlyn so, dan sal dit dieselfde kontourlyn wees tussen diegene wat die hervorming aangeneem het en die wat dit verwerp het. Met ander woorde, die Noordiese rasse, waaruit u en ek afstam, het die hervorming aangeneem. Die Latynse rasse het dit verwerp en het Rooms en Grieks Orthodox gebly. My broer en suster, ek hoor u besef vanmôre, geskiedenis het 'n betekenis. En ons belangrikste geskiedenisboek is hierdie ou boek, die Bybel. Want dit vertel vir ons die geskiedenis van een volk, Israel. En wie en ek stam uit hulle uit. Nou sal jy miskien beter kan begin verstaan waarom daar 'n wonderwerk by Bloedrivier plaasgevind. God moes hierdie volk bewaar. Want God het 'n plan met hulle gehad. En ek wil dus ook vanmôre vir u sê, in hierdie tyd van benoudheid van ons, dis nog dieselfde God, en ons is nog dieselfde volk. En God het nog dieselfde plan met u en met my. Ons weet nie presies hoe hy gaan loop nie, maar ons tye is in sy hand. God doen nie elke keer dieselfde soort wonderwerk. Die wonderwerk van Bloedrivier is nie dieselfde as die wonderwerk van Jericho. Is nie dieselfde wonderwerk as die wonderwerk van die deurtog deur die Rooi See nie. Dis verskillende dinge, maar dis dieselfde aard. Met ander woorde, dis iets bonatuurliks. Dit het nie van die mens gekom, dit het van God gekom. Dus my broer en suster, hierdie geuse en hierdie hugenote, en waaruit hulle vandaan gekom het. As jy nou teruggaan na hulle toe, en jy ondersoek nou hulle geskiedenis, dan sal jy sien, hulle was 'n samensmelting van gote, van kelte, van kimeriërs, van normandiërs, en skiteërs. En ons lees van die skitte in die Bybel. So baie mense lees Kolossense 3 vers 11, en dan maak hulle allerhande afleidings daarvan, wat nie geoorloof is nie. Dis 'n feit, soos hy net hier staan.
Kolossense 3 vers 11, waar daar die Griek en Jood, besnedenis en onbesnedenis, barbaar, skis, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Daardie skutte van daardie tyd en Paulus en daardie apostels van daardie tyd het geweet wie hulle was. Hulle was die voorouers van hierdie West-Europese nasies. Hulle het nie baie lang van tevore het hulle in verskillende groepe deur die Kaukasiese gebergtes gekom. Vandaar die naam vir die blanke ras van die Kaukasiese ras. Hoeveel mense weet dit? En jy kan dit in een encyclopedie gaan oplees. Dit is so, maar hulle weet net nie waarom. Maar nou is dit baie interessant omtrent hierdie skutte. En dit kan jy kry uit verskillende Griekse skrywers soos Herodotus en so aan. My broer en suster, hierdie skutte het in dieselfde soort waans hulle lang trek deur Europa geneem as ons voortrekkers. As jy dit wil lees, kan jy dit in die Encyclopedia Britannica byvoorbeeld lees, onder andere. Hulle sê daar in Engels, they trekked in covered wagons. Wat is a covered wagon? In ander woorde, as a tentwagen. So het hulle ook deur die wildernis van Europa getrek, na 'n bestemming, na 'n afspraak, wat God vir hulle gehad het in West-Europa, waaruit u en ek gekom het. Hierdie skutte was merkwaardige mense. Niks en niemand kon voor hulle stand hou. Hulle was uitstaande ruiters. Hulle was uitstaande boogskutters. Net soos ons voortrekkers was bekend by ons vyande, was bekend in die Anglo-Boereoorlog byvoorbeeld, vir die uitstaande ruiters waar hulle was, hoe dat hulle van hulle perd af in volle jaag gelop, met hierdie ou sannas wat baie swaar goed was, kon skiet, en hom op die perd kon laai. In andere woorde, hy het die toom vastgehou. Hy het met sy geweer gewerk en so het hy op sy perd geblei. Die skutte het precies dieselfde met hulle pijl en boog gedoen. En dit is hoe hulle oorwinningstogte behaal het. My liewe broer en suster, hierdie woord skut, skissius, die Grieke het hulle dit genoem wat beteken wanderers, trekkers. Hulle was trekkers. Dis waar u en ek vandaan kom. Swerwers, knap mense, mense wat genoem word ook die Indo-Germaanse ras, en vandaar ons Indo-Germaanse tale. En ek weet nie hoeveel mense het besef nie, u wat nou vir ons ken, u weet het allemaal, want ons het vir u baie keer gesê. Maar as jy nou vat boe uit Noorwee, Swede, Denemarke, Duitsland, Holland, Engeland, is allemaal verwante tale. Dis die Indo-Germaanse tale. Hulle kom allemaal uit dieselfde. Kyk waar kom hulle vandaan. Nou wie was hierdie mense? En ek moet my nou haas, my broer en sister, dat die tyd my nie inhaal nie. Maar hierdie mense wat so deur die Kaukasiese berge gestroom het, die Skitiërs, die Kelte, die Normandiërs, die Gote, die Oosgote en die Westgote, en die Kimmeriërs, hulle was niemand anders as die ontsnapte 10 stamme van Israel, wat uit hulle Babyloniese en te eerst Persiese en later Babyloniese ballingskap ontsnap het. Waar God se tyd aangebreek. My broer en suster, daar is 'n geweldige betekenis en 'n waarde aan tyd. En God se tyd het vir hulle aangebreek. En so, glo ek, het God se tyd ook vir u en vir my aangebreek. Ons volgende bestemming en ons volgende wonderwerk
staan vir ons voor die deur. My liewe broer en suster, dus bloedrivier in die Godsplan. Die wonderwerk van bloedrivier, is dit nou maar sommer net om so te vergeet? Nee, dit is deel van dieselfde patroon. Dis u en ek wat vandag hier is. Ons het nou al reeds voor die Here gestaan. Ons het nou al reeds die gelofte van bloedrivier herhaal. U moet vir uself opnuut vanmôre aan die Here toewy. Ons moet ook hierdie ou plekkie aan God toewy. En God vertrou dat hy hier vir ons nog groot en magtige dinge gaan doen. Dat hy hier vir ons nog 'n toevlugspoort sal maak. Dat hier so die krag van God weer in demonstrasie sal kom. As ons nie lewe volgens wat ons glo nie, gaan ons ook nie kry wat ons glo nie. As ons nie bereid is om die offer te bring, soos die mense van bloedrivier bereid was om te bring, sal God ander mense opwek. U weet, daardie nag van 15 Desember, dit was 'n saterdagnag, want bloedrivier was op Sondag, die 16de Desember 1838. Daardie nag, vir ou Laas, daardie klompie voortrekkers, hierdie psalms en hierdie gesange gesing. Die Zulus wat rondom gesit en kyk het, net God het hulle teruggehou van 'n aanval. Daar is baie verklarings daarvoor. Daar is verklarings dat daar 'n bonatuurlike verskynsel was, 'n wit wolk oor die laar gehang het, dat daar selfs groot wit figure rondom die laar was. Ek glo dit. Dit is hoe God werk. En dit is wat hulle weerhou het. Terselfdertyd was hulle ook nog bygeloof. Maar dat hierdie mense hoor sing met Jesus. Hulle het heel goed. Ek kon dit nie nêrens kry nie. Een van u dit miskien ergens in die geskiedenis het gekry het en dat ons dit kan bevestig, sal ek vreeslik bly wees. Maar ek glo in die Psalm 146 byvoorbeeld gesing. Prys die Here met blye gang. O my siel, da's 'n ryke stof. Moet op prinse nie vertrou nie. Op die mens, jou hoop nie bou nie. Hulle hele lewe was op die spel. Hulle ken hierdie wrede Zulus. Hulle ken vir Bloukrans. Hulle ken vir Wenen. Hulle het geweet wat met hulle daardie dag sou gebeur as God nie van hulle uitgehelp het nie. Hulle het geweet wat met daardie ou babetjies van hulle gebeur het, baie van hulle nog in die moeder se arms. Dat daardie ou kindertjies net so teen die babiele doodgeslaan sou word as die andere wat nou alreeds gesterf het. Hulle het dit geweet. Broer en suster, wat was nie in die gees en in die gemoed en in die oorgawe van daardie mense nie? O, halleluja, prys die Here. Ek is daar seker van dat dit 'n magtige invloed en gehad en 'n indruk gemaak op daardie swart barbare rondom daardie laar. Nou my broer en suster, bloedrivier in die Godsplan. Luister vanmôre, mag ek dit by u tuis bring. Dis nie 'n losstaande incident om nou maar as het ware by ons hare, soos die Engelsman sê, by the skin of your teeth, maar net te probeer onthou met die ou klompie elke 16 December by mekaar te kom nie. Maar my broer en suster, dat het 'n machtige volksgloed sal word, dat ons weer sal terugroep tot die gees van die voortrekkers. Terloops, moet jy die draad verloor nie. En ek weet nie wat die uitvoerende raad met my sal maak nie. Maar my broer en suster, ek het iets op my hart. Ek het iets op my hart vir u.
Ek het iets op my hart vir ons jong mens. Ek het iets op my hart vir die wat ons orkest speel. En dit is, ons moet 'n bietjie meer weer van ons ou psalms en gesange begin sing. Ons moet 'n bietjie meer die dinge begin sing, maar in die gees en die krag soos God het vir ons geleer het, wat ons voortrekker voorouers gesing. Dink maar 'n bietjie daaraan. Ek voel regtig waar ons kom dit kort. Dat ons nie te veel, ek weet die Here het vir ons die lewe en die krag van Pinkster gegee, en ek wil dit tog nooit verloor. Ek wil nooit die gawe verloor en die vrymoedigheid verloor om my God te kan prys ook met hande klap en selfs te dans en te huppel van blydskap. Dit wil ek nie verloor, maar ek voel ons hardloop te veel agter baie van hierdie vreemde gesange en koortjies aan wat van oorsee af gekom het. In elk geval, my broer en suster, miskien is ek 'n moeilikheid. Maar dis waarlik in die diepte van my hart. Ek het tog maar nog altyd, al die jare so getrag, u weet. Broer en suster, God laat vaar nooit die werk van sy hande. O, een van die mooiste dinge wat Jesus vir my gesê het, vind ek in die hoëpriesterlike gebed. In Johannes 17 vers 4 bid hy tot die Vader en hy sê, Vader, die werk wat u my gegee het ek volbring. Die werk wat u my gegee het ek volbring. Ek voel ons kry 'n werk vanmôre om vir God te doen. En dan die mooiste van al, die betekenisvolste van al, is in Johannes 19 vers 30. Waar hy sy asem uitblaas en sy kop op sy bors val, nadat hy gesê het, dit is volbring. Dit is volbring! Die taak en my taak is nog nie volbring. Kom, laat ons ons selvers opnieuw toewy. Maar ek wil 'n bietjie teruggaan na ons wortels, voel dis belangrik. As jy nou mooi die Bybel bestudeer, dan sal jy vind dat Abraham is 10 geslagte na Moses, het God hom geroep uit Ur van die Chaldeë. En Abraham het 'n trekker gewoon. Abraham, Isak en Jakob het in tente gewoon. Hulle was op soek na 'n vaderland. Ek gaan nou vir die skrif lees. Maar voordat ek dit wil ek vir u wys, wat sê die woord van Abraham? En ek het homself van nou die dag eers raak gesien. So maak God sy woord vir my is altyd meer en meer oop. In Jesaja hoofstuk 51, en u sal dit nie eers in my studies kry nie, oor Jesaja nie, want ek het dit toe nog nie gesien. Want Jesaja 51, die eerste 3 versies, lees ons die volgende. Luister na my julle wat die geregtigheid najaag, wat die Here soek, aanskou die rots wat julle uitgekap is en die holte van die put waar julle uitgegrawe is. Aanskou Abraham, julle vader, ook u en ek, hy is ook ons vader. Aanskou Abraham, julle vader en Sara wat julle gebaar het, want as eenling het ek hom geroep en hom geseën en onvermenigvuldig. Want die Here vertroos Sion, hy vertroos al sy pynhope, en maak sy woestyn soos Eden, en sy wildernis soos die tuin van die Here. Vreugde en blydskap sal daarin gevind word, danksegging in die klank van liedere. Vers 2. Want as eenling het ek hom geroep. Nou ja, ek het dit oorgelees al die jare, maar dank die Here, hy het vir my weer iets nuuts en wonderliks oopgemaak. Die engel sê, I called him alone. Hierdie woord eenling is dieselfde as waar die Bybel praat in Deuteronomium 6 vers 4, Markus 12 vers 29 en baie verse, dat die Here julle God is 'n enige Here. Hy is 'n unieke Here.
Hierdie woord eendeling in die Hebreeuws het daardie betekenis. Abraham is een unieke persoon. Ek het hom geroep as soos die Engels sê, one of its kind. Een van sy soort. Daar was niemand anders nie. Daarom het God vir Abraham gekies. Speciaal. En u en ek kom uit so'n speciale vader. Ek wil vir jou paar tekste gee. Ek sien my tyd is amper verstreke, maar ek moet die tyd waag daarmee, so dat u dit kan sien. In Job 23 vers 13 lees ons hierdie woorde. Job 23 en vers 13. Maar hy, en kyk daardie hy, is een hoofletter in ons Bybels. Maar hy bly een hoofletter. Wie sal hom dan teehou? En wat sy sielbegeerde doen hy? Maar hy bly een. Is die selfde Hebreeuwse woord as in Jesaja 51:2. Nou lees ek ook vir u Esegiel 7. Ek is so lief van Esegiel 37, dat ek het zon net weer wou toe. Esegiel 7 vers 5. Esegiel 7 vers 5. So sê die Heere, onheil, een enige onheil. Kyk, dit kom. Een enige onheil. Daar is nie een ander onheil soos hy nie. Dit is die selfde Hebreeuwse woord as hierdie eende van Abraham. Is dit nie vir die wonderlik? Dit was vir my baie wonderlik. Prys die naam van die Heere. Nou goed, my broer en sister, so die Heere dan vir Abraham uitgeleid en uitgeroep. Kom ons kyk een bykie na die karakter van hierdie mense, en dan kyk jy na die karakter van die voortrekkers, en dan kyk jy na ons karakter, is die selfde stroom. Ons kyk een bykie na Hebreërs hoofstuk 11. Ons lees Hebreërs hoofstuk 11, verse 8 tot 10. Deur die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek. Kyk die trek. Ons trekkers, bloedrivier. Na die plek wat hy as een erfenis sou ontvang. En hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sal kom. Ons voortrekkers het net so getrek. Die selfde geloof. Waar hy sal kom. Vers 9. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos in een vreemde land en in tente gewoon. Ons voorouers het in hulle covered wagons, hulle tentwagens gewoon, so die skitteers ook. Wat het hulle gedryf? Wat het hulle gedryf daar uit Noord-Persie na die weste, omdat God so een afspraak met hulle gehad het. Met Isak en Jakob, die mede-erfgename van diezelfde belofte, want hy het die stad verwag, wat fundamente het waarvan God die bouwmeester en oprichter is. Hy het die stad gaan soek, hy het hom nog nie gesien. Kom ons kyk daarna in verse 13 tot 16 van Hebreërs 11. In die geloof het hulle allemaal gesterwe, sonder om die belofte te verkry. Want hulle dit uit die verte gesien en geglo en begroet, en bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Ons voortrekkers was precies dieselfde. Ek het baie in die gebede van my voorouders gehoor, toe ek een klein seentjie was. Dan sê Here, ons is vreemdeling. Ons is bywoners hier op aarde. So baie van ons dink, ons is permanent hier. Ons is allemaal aan die trek. Ons is allemaal op reis. Ons
is op 'n reis na daardie stad wat fundamente het. Ek gaan nou vir die vers sê. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. Hoeveel van ons het nie al beginne vreemdelinge voel hier in ons eie land in die afgelope tyd? Ons is vreemdelinge. Was het 'n vreemde oorheersende mag oor ons? Broer en suster, want is nie ons permanente tuiste nie. Ons is op pad na ons beloofde land. En as hulle bly dink het aan die vaderland waar hulle uitgetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is 'n hemelse. Daarom skaam God hom nie om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad toeberei. Hy het vir hulle 'n stad toeberei. Broer en suster, want daardie stad sal permanent wees wanneer God weer by die mens kom woon. God het vir hom 'n permanente blyplek op aarde gekies toe hy vir Adam geskaap het. Maar Adam het gesondig. Toe moes God pad gee. Nou kom God terug. Maar dit is 'n lang trekpad. Want daai trekpad het amper op sy eind gekom. Kom ons kyk 'n bietjie na Esegiël 37. Ek het nog ek wonder of ek dit gaan kan kry. Esegiël 37 verse 27 en 28, terwille van ons kasetluisteraars, op wie miskien die boodskap nie sal uitkom nie, Openbaring 21 vers 3, Lukas 1 verse 31 tot 33 en so aan. Ek lees dan vir Esegiël 37 vers 27, en my tabernakel sal oor hulle wees, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees, en die nasies, Zulus, Xhosas, Dona, en die nasies sal weet, dat ek die Here is wat Israel heilig, as my heiligdom vir ewig onder hulle sal wees. Dan sal God nooit weer trek nie, en ons sal ook nooit weer trek nie. Kom ons kyk na Openbaring 21 vers 3. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Want die eerste hemel en die eerste aarde sal verby en verby gegaan. En die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense. En hy sal by hulle woon. En hulle sal sy volk wees. En God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee. En daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie. Want die eerste dinge het verby gegaan. Ons trek het tot 'n einde gekom. Ons het in die Godstad aangeland. Dit wat jy hier in jou hart gevoel het, maar ek het hier nie 'n permanente plek nie. Want ons gaan na daardie permanente plek. Bloedrivier was een van die bakens. Broer en suster, en so was daar baie bakens sedert Bloedrivier, wat ek deur die jare op ander geleenthede vir u uitgewys het. Maar so gaan daar nog een finale baken wees, presies hoe hy gaan lyk, weet ek nie. Maar ek weet, ons God het sy hand oor ons. En hy wat 'n goeie werk met ons begin het, hy sal dit ook klaar maak, tot op die dag van ons Here Jesus. Amen. Kom ons staan. Vader in die hemel, ek wil net vir u baie dankie sê, dat u my die genade gegee het om hierdie boodskap klaar te maak. Dat u vir my die krag gegee het. Die ware Here, ons God, dat u woord vir ons oopgemaak het. En die Here, dis waar wat u woord sê, die opening van die woord bring lig. Ons prys, ons dankie. Ons dankie die ware Here dat ons na Bloedrivier kan kyk. En dat ons kan terugkyk tot aan die begin. En dat ons kan vorentoe kyk tot aan die einde. En dat ons een patroon kan sien, my God.
en ons daarin kan verbly. Ag Here, ons sê weer, ons sê maar net wat u woord sê, hoe onmoontlik dit ook al vir ons lyk, as ons selfs na onsself kyk. U laat vaar nie die werk van u hande nie. Here, ook die goeie werk wat u in elkeen van ons begin het. Here, ook die feit dat ons vanmôre hier kon wees, is deel van daardie goeie werk. Ons wil u vanmôre vertrou, dat u dit sal klaarmaak. Dat ons ook saam met die ander wat ons vooruit gegaan het, in daardie beloofde land sal aankom. Dat ons daardie beloofde stad sal betree met sy strate van goud en sy poorte van werws en sy mure van edelgesteentes en van koning Jesus op die troon van sy vader David, van waar hy sal regeer oor die huis van Jakob tot in alle ewigheid, en aan sy koninkryk daar geen einde sal wees nie. Here, dat ons dan nooit weer hoef te trek nie, dat ons nooit weer hoef te vrees nie, dat ons nooit weer hoef te huil nie. Ons prys u dat u dit sal doen. Die wat een goeie werk in ons begin het, en sal dit ook voltooi tot op die dag van Jesus die Christus, onze Here. Amen.